My hande hef. Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend hier by jou. Ek wil graag 'n boodskap vir jou vanoggend bring met die titel Voor U, Jou Koninkryk. want U is hier. Jou koninkryk. Het jy geweet jy het een? Jy het definitief een. Het jy geweet jy kan nie twee hê nie? Ongelukkig kan jy nie twee koninkryke hê nie. Jy kan nie die koninkryk van God hê en die koninkryk van die duiwel hê as 'n koninkryk nie. Jy kan nie albei hê nie. Né? Jy gaan, die Here sê, jy sal die een lief hê en jy sal die ander een haat. Né? Julle kan nie God en Mammon dien nie. Want jy sal die een lief hê. Jy sien die koninkryk van Mammon byvoorbeeld, waarin die vyand se koninkryk is, né? Jy sal die een lief hê en jy sal die ander een haat. Jy kan nie twee here dien nie. Jy kan nie twee here dien nie. Jy kan nie die werke van die Satan in jou lewe toelaat, nê, en jou lewe begin rig volgens dit. Maar dan op 'n Sondag gaan jy kerk toe en jy wil daarom net so 'n bietjie van die ander koninkryk ook hê of van daai Here ook hê, want net in case, jy weet, dan kan jy dit daarom eendag dalk maak. Julle, jy is of gered of jy is verlore. Jy het of Jesus lief of jy het die Satan lief. Nee, jy besit of die koninkryk van die hemele of jy besit die koninkryk van hierdie wêreld. En elkeen wat aan die koninkryk van hierdie wêreld behoort, hulle sal verlore gaan. Ek gaan vir ons lees Johannes 18 en ek lees vir ons van vers 36 af. Ek wil net gou die prentjie inkleer. Dit is waar Jesus voor Pilatus staan, net voordat hy geoordeel gaan word, sodat hulle hom gaan kruisig, dat hy vir my en jou sondes in hierdie wêreld gaan sterwe, sy bloed op die grond gaan stort, sodat ek en jy gered kan word. Né? Johannes 18 vers 36. Jesus antwoord: My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my dienaars geveg het dat ek nie aan die Jode oorgelewer word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. En dan kom die Here en hy sê, o, toe sê Pilatus vir hom, is u dan tog 'n koning? Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore. Ek wil hê ons moet veral hier oplet. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom om vir die waarheid te getuig. Elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Amen. So julle hoor gou hier. Jesus het op hierdie aarde gestaan en met Pilatus wat besig is om aankla teen hom te bring, né? Kom Jesus en hy staan binne in 'n koninkryk op hierdie aarde, né? Van hierdie wêreld, en hy sê dat my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. En ek dink dit is 'n baie belangrike ding vir my en vir jou om te besluit watter koninkryk is ons koninkryk. Né? Baie belangrik. Onthou net, jy kan nie albei hê nie. Jy kan nie jou geniet in hierdie wêreld en al sy dinge en in sy begeerlikhede en sy goed en aangaan, en dan op 'n Sondag dan wil jy net so bietjie van die koninkryk van die hemele van hierdie kant af ook probeer trek. Julle luister gou hier. Jy's of van die koninkryk van die hemele of jy's van die koninkryk van duisternis. Né? Jy het of lief die koninkryk van duisternis of jy het lief die koninkryk van die hemele, en ek en jy moet 'n keuse maak. Nou ek wil vir jou vra, kom staan hier langs Jesus en sê saam met my, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Toe hulle hom beskuldig, hulle gaan hom nou kruisig, hulle gaan hom vermoor, hulle gaan hom martel. Nee, hy gee nie om nie. Hy het die hemelse koninkryk baie liewer as die koninkryk wat op hierdie aarde is. Hy's bereid om houe te vat. Hy's bereid om deur swaar kry te gaan. Hy's bereid om 'n prys te betaal, maar hy weet watter koninkryk hy wil hê. Weet jy? Is jy bereid om 'n prys te betaal? Is jy bereid om jou lewe af te lê? Wil jy dit vir jou vra om die koninkryk van die hemele te wil hê? Julle weet wat Samson Hy wou al twee koninkryke hê. Julle weet dit, né? So hy was 'n rigter van God. God het hom baie krag gegee. Hy het op die speelgrond van die Satan gaan rondspeel. Hy was sterk, hy kon die stadshekke uitruk. Julle, hy het ek meen leermagte platgeslaan met 'n kakebeen van 'n dier. Hoor gou-gou hier, né? Maar hy het nie net die een koninkryk gekies nie. Hy het gaan rondspeel op die koninkryk van hierdie wêreld se grond. Hulle het sy oë vir hom uitgesteek en het hom soos 'n dier 'n meel laat maal. Ek kom vandag na jou toe. Kies reg. Kies Jesus Christus. Kies die koninkryk van die hemele. Sny jou af van hierdie wêreld en die begeerlikhede van hierdie wêreld en die koninkryk wat op hierdie aarde is, julle, en gee jou heeltemal aan Jesus Christus oor. En dan sal jy 'n ewige koninkryk in die hemele sal jy ontvang. Die prys is vir jou betaal. Die Here het jou lief. Hy het sy lewe vir jou afgelê. Amen. Maak daai keuse. Kom ons maak ons oë toe. Ek gaan vir ons bid. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, en ons wil vir U dankie sê, Here. Ons wil vir U dankie sê vir hierdie woord, Here. Vader, ons kies vandag die koninkryk van die hemele. Ons vandag vra ons U om ons te help om alles uit ons lewe uit te sny, Here, wat van die koninkryk van duisternis, elke begeerlikheid wat na die koninkryk van duisternis is. Vader, ons vra U maak dit dood, Here, en help ons dat ons 'n goeie keuse, Here, binne in U sal maak en dan daarin te lewe. Ons prys U en ons ontvang dit in Jesus se naam. Amen. Liefde, seëning. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.